Well, good morning, everybody. I greet you in the wonderful name of Jesus Christ this morning. Goeiemôre aan elkeen, baie baie welkom by hierdie uitsending vanmôre. What a privilege this morning to be with you and broadcast live from this place this morning. And well, it's a very special day today, based on the fact that this is the day that the Lord has made. But also, what is important this morning is to each and every mother this morning, I just want to say, I can't give you a present now, but I want to give you a word this morning, and this is my present to you, and that you will really hold on to this word and know that this is really something very, very special and profound. And I want to read it this morning to you, and I want you to take it to heart, keep it in your heart, set it in your heart that it altyd daar bly en nooit daarvan wegbeweeg nie. Maak nie saak wat gebeur nie, onthou dit altyd. And I want to read it in English this morning, and I want to read from verse 10. A wife is a noble character who can find she is worth far more than rubies. So what it says there is that you are far more worth than any gold, any silver, any diamonds, any rubies. And that rubies means a very, very specific, similar stone, expensive. So you're far more expensive than anything in this whole world. And it's you, your mothers, ons moeders, wat ons kinders dra, en baie keer ons as mans kan vashou en saam met ons kan staan, en dit is hulle wat stryd, saam met ons stryd. En daarom vanmôre baie, baie speciale Moedersdag aan die elkeen. Furthermore, it says there that her husband has full confidence in her and lacks nothing of value. She brings him good, not harm, all the days of her life. And I just want to read it until there, that I want you to remember this. A woman of value that stands with her husband no matter the circumstances, no matter what, she's always with him, she's always near him, she's always there with him. And I can say this morning with an open heart, this is the type of woman that will never leave you, and she will never turn her back on you. And dit is die type vrou wat waardig is om werkelijk waar by te staan te alle tye van die lewe. 'N vrou wat werkelijk waar haar sout werd is, as ek het so kan stel, in hierdie môre. En mag jy 'n baie wonderlike geseënde Moedersdag hê. Loof die Here. Nou, ek gaan vra om die Bybel saam met my oop te maak. En ek wil vanmôre met jy praat oor 'n baie bekende gedeelte wat jy dalk al baie gelees het, baie van gehoor het. This morning I want to turn your Bibles to John 3. Mothers, I hope that you will be blessed in this day. Remember this, money cannot buy your value. Your value is totally different, something else, and money cannot buy it. You are worth to be a mother. Don't let anybody else tell you anything else. You are worthy
to be a mother. God has planned it and make peace with it. It's not what people think of you, it's what God thinks of you. And our men let us this day, and not only this day, but every day of our lives, carry our wives, our mothers, that we will carry them on our shoulders and hold them up. Hallelujah, praise the name of Jesus. Nou hierdie môre word ek met jy praat oor 'n gedeelte wat vir my redelik baie na in die hart lê, in die sin van dat wanneer ek gaan kyk na die geskiedenis, dan sien ek dat die herlewings het nooit uitgebreek wanneer dit in 'n kerk was nie. Herlewings het altyd buitekant 'n kerk uitgebreek. En ons moet onsself die vraag vra, wat is herlewing? What is a revival? Because that is what we have to understand. And so many times we will connect revival to a person or to something and say this is revival. And in the meantime, revival is totally something different. Nou, somtijds, ek weet jy het al gevoel, ek kom so, net so reg uitwerk nie. Alles is so half de mekaar. Jy weet nie waar jy werkelijk waar is nie. Jy weet nie, staan jy, sit jy, lê jy, val jy. Jy weet nie, is jy op die regte plek nie. Jy weet nie mooi waar pas jy in nie. Dit voel vir jou net mooi, jy pas nergens in nie. Dit voel vir jou, nou, hoor wat ek sê, dit voel vir jou. Maar in die môre wil ek met die praat rondom jou woestyn plek is baie keer die beste plek om te wees. Your desert place is the place where you should be. En dis 'n plek waar baie min mense hulle self wil bevind. Die rede daarvoor is dat wanneer ons die woord woestyn hoor, dan hoor ons, dan dink ons terug onmiddellik aan die Israeliete. En ons dink terug aan wat hulle in die woestyn moes deurmaak. En al die negatiewe konnotasies wat gemaak word binne in die tyd wat hulle vir 40 jaar rond geswerf het binne in die woestyn. En wat met hulle gebeur het, en dan wil ons dikwels daai tipe konnotasie maak, en dan kom ons tot die gevolgtrekking of tot die besef, maar weet jy, dit voel vir my, maar dit is hoe my lewe is. Dit voel vir my, dit is hoe dit my lewe gaan. Dit voel vir my dat ek nergens werklik maar iewers deel uitmaak van enige iets nie. En dit is goed en is wonderlik, al die boodskappe en ons moet dit hoor, en ek herhaal dit en ek sê dit altyd, dan kry vir jou 'n kerk waar jy kan inskakel wat jou behoorlik leer en behoorlik onderrig. En dit gaan altyd vir my rondom een ding, is kry ek die waarheid daar? Gaan ek kerk toe om die pastoor te aanbid, of gaan ek kerk toe om Jesus Christus te aanbid? Gaan ek kerk toe om deur die pastoor gesien te word, of gaan ek kerk toe om deur God gesien te word? Gaan ek kerk toe om werklik waar Jesus Christus se aangesig te soek, of gaan ek kerk toe om deur mense gesien te word? So this morning I'm going to read for you out of John chapter 3. John the Baptist, Johannes die Doper, en daar's 'n rede waar ek vanmôre met u wil praat oor hierdie gedeelte. Hy sê daar, in daardie dae het Johannes die Doper opgetree in die woestyn van Judea. Gespreek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. En ek wil hierdie eerste gedeelte lees tot hierso. Johannes die Doper kom uit die woestyn uit. So, ek het so bietjie gaan kyk en dan sien ons dat Johannes was totaal verwyder gewees van die moderne tyd, van daardie tyd, sy evangelie en die manier hoe hulle dinge gedoen het. En hy kom
taal met iets heeltemal anders voor een dag. In die woestyn was sy geweer vir ongeveer 30 jaar wat hy in die woestyn was, wat hy weggehou was van 'n type godsdienst wat deur die Jode daar gestel was. Was hy weggehou vir die hele opgroei van sy lewe, vir sy hele tyd was hy weggehou daarvan. En dan kyk ons daar en vra myself, maar wat is die rede daarvoor dat hy weggehou is vir so lank? Een kan gesit is, nie in aanraking gekom het, werklik waar moet mense nie, nie deel was van mense nie, a place, a desert place, when I hear the word desert, it means something that is dry, a place where you will find nothing, a desert place, that was the place where John the Baptist grew up, and he was separated his whole life, separated from each and everybody, and that there was a reason for that, because you see the moment that we interact, die oomblik wanneer ons daai interaksie met mense het, wat deel is van die kerk en die leerstellings, dan begin 'n deel van my lewe te word, en God kry nie die kans om die herstel of die nuwe ding te kan bring nie. God kry nie kans om iets niets te doen nie, want ons gaan maar aan op die ou trant, op die ou manier. And God wanted to create something new, something different. So John the Baptist was separated his whole life, not going to church, was not part of anything. He grew up in the desert, separated, so that he could only hear one voice, and the voice of God. And sometimes in your life, my dear beloved, you have to be separated from people, not in a negative way, but in a positive way, because God wanted to do something different, something bigger, something greater, something you haven't seen yet, but we feel that we have to fit in. No, I want to tell you this morning, you are not born to fit in, but you are born to stand out. So this morning, make that decision to say, Lord, I will be separated so that your word can flow through me, so that your word can have the right deepness to find something new, to give birth to something new in my heart. Dit is wat gebeur het, John, Johannes die Doper, was een kant gesit so dat God iets niets kon doen. Want jy sien, sou hy maar net saam met die res gegaan het en net saam hulle gevloei het en maar net in die opgroei geblei het van die gewone godsdienst, sou al daardie maniertjies deel van sy lewe geword het, en sou hy gedink het, alles wat hy doen, doen hy reg. Alles wat hy doen is wat hy gesien het en wat hy geleer het. Maar hier stap hy in. Johannes die Doper, hier stap hy in. Totaal iemand anders. Iemand wat in die woestyn kom. Iemand wat nie gerebelleer het nie. Want kyk, dis dikwels daar wat ons rebelleer. En wanneer ons in die woestyn is, dan is dit dikwels daar. Sommige mense plaas hulle self in 'n woestyn tyd deur middel van hulle verkeerde optrede. Deur middel van, omdat hulle dinge op 'n verkeerde manier doen. En dan dink hulle, dit is God wat hulle daar sit, maar in die meantime is dit hulle self wat daar sit.
So, wat gebeur hierso? In al die jare wat Johannes die Doper in die woestyn is, kom hy op 'n plek waar hy anders begin dink oor goed. Wat hy goed sien, nie soos wat die gewone kerkganger van daardie tyd dit sien nie, maar hy sien iets heeltemal anders. Hy leer alreeds daar om goed op 'n ander manier te doen en nie soos wat ons dit leer deesdae is dit die alfa en die omega, ons doen dit so en ons plaas dit in 'n boksie in en ons sê dit is die resep daarvoor. Hy kom met 'n hele nuwe resep voor in dag, iets totaal wat hulle glad nie aan gewoond is nie, wat hulle nie ken nie, wat die deel van hulle lewenswyse was nie, dit was glad nie deel van daai tyd gewees nie. En kom hulle en hulle sê die volgende, Johannes die Doper. En die Bybel sê, hy het opgetree en in die woestyn van Judea. Is my so interessant, nie binnen in die kerk, nie jy buitekant die kerk. Kom, omdat God iets nuuts wou doen. God want to do something new. Not inside the church, but outside the church. En hoor nou vanmorgen, en ek wil hier met my mooi verstaan vanmorgen, ek kom hier vanmorgen en sê, luister hier so, God skryf die kerk af nie. Wat die wat ek sê nie. Teendeel, God werk die kerk, God gebruik die kerk nog steeds, maar daar's iets in die gees wat ons kan sens, wat ons kan ervaar, wat ons kan beleef, waarmee God besig is. Hoe dit werk, weet ons nie altyd nie. Ons verstaan dit nie altyd nie. Maar dat God besig is om iets te doen, is verseker. En Johannes het nie gekom, en dit is die probleem waar baie mense sit. Johannes het nie gekom en gewonder, en gou ander naartoe gegaan en hulle gevra, hoe dink julle, waarvoor roep die Here my nie? He didn't walk around, he didn't have a cell phone and phone somebody quickly and say, listen, you pray with me, I don't understand my calling. Nee, toe hy geroep is, het hy geweet waarvoor God hom geroep het. Hy het geweet waarvoor hy staan. When God called him, he didn't run around, but he was secure. He knew what he was called for. He knew his calling. And this morning, the problem that we have, my dear beloved, is that so many people run around because they don't understand their ministry. They don't understand their calling. They don't understand why God has called them. They don't know the reason. And the reason for that is why you are morning, no matter where you are, you're going to church every Sunday, you go to work from Monday to Friday, but you are unfulfilled inside of your life. You connect to so many people, you listen to so many messages, but inside you still feel that emptiness. The reason for that is the fact that you haven't found your purpose, what God has called you for. The moment you found that purpose, you know what you know, just like John the Baptist. Net soos Johannes die Doper, het hy geweet, hy het nie gewonder nie, hy het nie gedink wat sê mense van hom nie. Ons is deesdae so ingesteld op die opinies van mense, dis net opinies, maar dit gaan oor wat God vanmôre van jou dink. Halleluja, glory to Jesus. Dit kom vanmôre oor wat die Here van jou dink, en dit is waarmee ons sit. Ons sit met gewone kerkgangers, mense wat net kerk toe gaan en huis toe gaan, en ons woon al die aktiwiteite, hoor voor wat ek sê, ons woon die aktiwiteite van die kerk, woon ons by, want it feel I belong. Maar binnenkant weet jy, vanmorgen, wanneer jy na die boodskap gaan luister, nou of
heart that somewhere inside you know there is emptiness. Somewhere inside you know there is something I need, something, there's something short. Jy weet vir môre. Jy weet wanneer jy dit hoor. Baie sit deur die boodskap af want hulle wil nie die waarheid hoor nie. They turn it off because they don't want to hear the truth. But John the Baptist know his calling. He was not called by man, but he was separated by God. There's a difference between to be called and to be separated for a certain purpose. Many are called, but few are chosen. John the Baptist was chosen. Are you one of the chosen ones this morning, or are you just somebody that just fit in with one another? Waar staan jy vanmôre? Is jy maar net iemand wat vanmôre wat saam met die stroom gaan, wat maar net inval, wat maar net deel van die stroom is? Wat se verskil maak jou lewe? Waar jy gaan, waar jy beweeg, waar jy praat, wat jy doen, wat jy sê, wat se verskil maak dit? Dalk sê jy vanmôre, prediker, ek voel vanmôre dat ek sit in daai woestyn in. Die vrou van môre is, het God jou geseparated dat jy in die woestyn wees, want hy wil iets niets doen, maar ons is baie keer te hastig, ons kom te vroeg in die woestyn uit, of ons kom te laat, dan is ons mature, of ons, as ons baie keer te laat uitkom, dan mis ons die doel, dit wat vir God ons geroep het, en hierdie was deel van my lewe, vir jare wat ek moes verstaan, wat ek nie kon verstaan het nie, waarom buitenkant die heel tyd, daarom buitenkant, en wanneer ek, toe ek begin gaan kyk, en ek sien, en ek besef, maar dit is waarmee God besig is, al meer sien ek, sulke vlammetjies opgaan, in ons land, en van mense, wat besig is, met openlig uitbreken, al meer, jy het nie glad nie van die gehoor nie, jy het hier en daar gesien, maar dit begin al meer en meer word, and also, in other places in the world, you will see more open air service. I'm not talking about 10 crusades. I did many 10 crusades in my life. I'm not talking about 10 crusades. I'm talking about open air services. There's a difference. There's a difference between a 10 service and an open air service. Hallelujah. So John the Baptist came out of the desert preaching and calling, and listen what he said, and the Bible says that he was in die woestyn van Judea gewees, en hy het gespreek en gesê, and that's all that he said. Listen, he didn't come and give a message for an hour. He came and he only said a few things, and listen what he said. He said this, hy het gepreek en sê, bekeer julle. Repent, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Dit is wat John the Baptist gedoen het, die Johannes die doop, dit is wat hy gedoen het, dit is wat hy gesê het, hy het sy roeping verstaan, hy het nie probeer om in te fit nie, hy het nie probeer om deel te wees van die crowd nie, hy het daar gestaan en dit is wat hy gedoen het, want dit was waarvoor hy geroep was. En as ons dit net vanmorgen kan verstaan, as ons net dit kan doen, wat God ons geroep het, maak die saak hoe klein die deeltje was nie, hoor vanmorgen, hy is man alleen, en al wat hy doen is, hy sê, bekeer julle, repent, for the kingdom of God has come near, repent, that was his calling, that was what he was put aside for so many years, separated, he was separated to come and preach the truth. What is the truth? To preach the truth, to give the truth, to say, om te sê, bekeer julle, kan jy self indink, ons spreek eerste boodskappe, en mense kom, omdat hulle, en ek verstaan dit, en my nou nie kruis of vanmorgen daar nie, maar hy word een gewone kerkganger, vir die rest van sy leven, maar hy ontdek nooit sy doel, maar vir God om geroep het nie. Wat is die waarde van so'n type leven? Ons raak so opgevang in die spoed waarmee God in die wereld beweeg,
dat ons somtijds voel, dat as ek nie byhou nie, dan val ek uit, dan is ek nie deel van die crowd nie. Johannes die Doper, kom, uit die woestijn, en somtijds het jy nodig, dus jy is daar, wanneer God jou vat, en wanneer hy iets niets wil doen, dan klou ons so vast, aan die ouwe, dat God nie die nieuwe kan doen nie, en dit is hoekom, hy Johannes die Doper, heeltemal ons vat, in een kant toe sit, en somtijds klou ons so vast, aan dit wat ons het, dat ons denk, dit is die Alpha en die Omega, die bietjie wat ek het, dit is waar alles gaan, hy het in elk geval niks gehad nie, so al waarop hy kon staat maak, hy moes net op God staat maak, hy kan op niemand anders staat gemaakt het nie, en dikwijls is het daar wat God kom en wat God ons wil leer om op hom staat te maak en nie op mense staat te maak nie, wat hy jou vat en het voel vir jou baie keer, jou hande is afgekap, het dit al vir jou gevoel so in jou leven, it feel that your hands have been chopped off, you can do nothing, it feels like you're sitting and you try, you're going this way, you're going that way, but it's just if you cannot find your way really, and it's actually in that time that God wants you to be still and separate yourself, to be separated, to put aside. So the reason for that is he wants to come and do something different in your life. But we are so church focused, we are so pastoral focused, we are so bishop focused that we missed our calling based on the fact that we keep looking to them and not to Jesus. He didn't came and see, look for acknowledgement and says, hey, here I am, I'm being called by God, here I am. No, when you walk in, you start to say, repent. Bekeer. Bekeer julle van die koninkryk van die hemele het nabij gekom. Want dit is hy die die profeet Jesaja gespreek het, is jare terug wat sy lewe geprofeteer was. Die stem van die in die woestijn wat roep, en dis al wat hy gesê, en maak die regheid paie van die Here, maak die paie van die Here regheid, is al wat hy gesê het, en ons maak goed so ingewikkeld. En dit is hoe kom mense voel, hulle kom in a plek van 'n type van 'n doodloopstraat, en hulle weet nie hoekom en waarom nie. En sondag na sondag sal hulle sit, en week in en week uit sal hulle sit, maar hulle loop daai emptiness, daai leegheid binnen in hulle, en hulle weet nie eindelijk waar naartoe sal op pad nie. Al wat hulle doen is eindelijk maar net, hulle ploeter voort, hulle gaan nie aan nie, hulle ploeter maar net voort, terwyl God wil hee, staan op en kry grip, en aanvaar dit, hy het jou dalk geskei op hierdie tyd van, so dat jy iets niets kan inbring. You see, for many, if I don't preach the gospel today, I will not get my salary at the end of the month. I remember when I started ministry, there was a time where I just separated myself for so long, and I was just separated myself, and I was in prayer, and I was seeking God's face, and now people say, you have to come and preach, you have to come and say this, you have to come and do, you have to come, because the board says, want die raad sê so, en die raad sê so, en sien, ons het so vastgevang, ons is so vastgevang in 'n moderne wereld, dat het, en daar is so baie stemme, dat ons baie keer wonder, wat is stem, is Godse stem,
omdat ons nie gaan afsonder en tyd sal met hom ten. Johannes die Doper het nie aan sy stem gehoor, behalwe God se stem, waar hy met hom gedeel het in die woestyn nie. En hy het presies geweet toe hy instap, het hy presies geweet waarvoor die Heer hom roep. Hy het presies geweet, ek wil hierdie gedeelte net vir julle lees, so vinnig in die Engelse vertaling, en jy kan die vir wat nie hulle Bybels daar oop het nie, in Johannes, John, halleluja, John, Matthew, I just go to the book of Matthew 3, halleluja, praise the name of Jesus. And the Bible says that John the Baptist began preaching out of Judea's wilderness. His constant theme was, turn from your sins, turn to God, for the kingdom of heaven is coming soon. Isaiah the prophet has told you about John's ministry centuries before he had written, I hear a shout from the wilderness, the desert, prepare a road for the Lord, straighten out the path where he will walk. Now, that was his calling. Dit was waarvoor hy geroep was. Hy was vir niks anders geroep nie, dis al wat hy gedoen het. Dit is waarvoor hy geroep was, dit is wat hy gedoen het. En as ons gaan kyk daar, dan sien ons, en dit wat hy draad, het nie gepas. Sy klere draag het nie gepas, het nie ingepas by die mense daar nie. The clothes that he was wearing, it didn't fit in to that time. It didn't fit in. Who is this man? Look what he's wearing. Because you see, we judge people when we're looking at them. Never judge somebody. Never step on somebody. Today he's under, but tomorrow he will be up. And he will be like a spring going further. What is the reason? Because the favor of God is upon him. It's not what I'm wearing now. Don't look at me now. Don't look at me now where I'm standing now. Look to me in 5 years, 10 years time. Then we will see. And that is eigenlijk wat ons so mee vasgevang word van, kyk wat ek nou het, want dit bepaal die grootte van my geestelike lewe in die Here, terwyl ek dit eintlik heeltemal mis. Want hy het 'n kleed gedra van kameelhare, 'n leergord om sy heupe en voet, sy voetsel was springkane en heuning gewees, iets wat toe totaal irrelevant was van dit wat geëet moes word deur die mense daar. En dit was sy kos gewees. En hoe het mense nie na hom gekyk en wat het hulle nie gesien? Maar hy het nie 'n saak daarmee gehad nie. Al wat hy gesê het, dit was sy calling, dit was sy roeping, dis wat hy gedoen het. Bekeer julle, klaar, punt, bottom line. Turn around, turn back to God, repent, bekeer julle, bely, repent, bekeer julle, repent, turn back to God. Hy sê in Jerusalem en die hele Judea in die omtrek van die Jordaan het uitgegaan na hom toe. Hulle het uitgegaan uit nieuwsgierigheid uit en dit is wat mense doen. Hy sien wanneer God jou op die regte tyd release, wanneer God op die regte tyd, daar was nie 'n kerkraad na wie toe ons gaan, om te vra, hoorie, so is het nou tyd dat ek moet gaan nie, daar was nie iemand gewees, kyk, een kerk kan jou ordyn, maar as jy nie deur God aangestel is nie, het jy maar eintlik geen aanstelling, dan is jou aanstelling maar net soos 'n werksaanstelling, dan gaan jy in die aangesig van jou sweet van 8 tot 5, gaan jy jou brood verdien,
jy gaan werk, jy gaan moeg wees, jy gaan uitgeput wees, jy gaan kyk om jou en jy gaan wonder, jy gaan begin vra, jy gaan al die hoekoms en die waaroms, hoekom gebeur dit? Gebeur dat nie, wat is die rede daarvoor? The reason is that what you don't understand, you are not, you must be separated, not just called, you must not just be ordained by a certain person. Dit is net waar dit gaan. Ons het goed so ingewikkeld en technisch gemaakt. Dit is hoe kom mense dink, dit gaan alles oor die glamour, maar tell you this morning, it's not about the glamour, it's all about the glory. Because when the glory of God is in a place, you will see people's lives change. Not the building that changed, but God. But you will see people's lives change. You will see people start repent. You will see people turn back to God. You will see people start seeking God's face. You will see people will just come, we see that where we go and we preach the gospel of repentance, the gospel of to preach back, not the gospel of condemnation, but a gospel of hope. Where we go, wherever we preach the gospel, we see results. We see people turn back to God. We see people go back to church, but for a reason, don't ask help. Me find my purpose. A desert place is a good place to be. It's a goeie plek om te wees. A goeie plek. Waar staan jy werklik vanmôre? As ek na mense moes geluister het. Weet jy, daar was hoeveel beroepe wat ek van die hand gewys het. Daar's 'n rede daarvoor. Daar's 'n rede daarvoor wat ek het geweet is nie waarvoor dit moet gaan nie. Daar was plekke waar ek en my vrou en my kinders was waar daar absoluut niks was, maar waar ons iets gaan tot stand bring het vir die Here daar en dan het ons aanbeweeg. Want ek verstaan tot vandag toe my roeping. En dit is hoekom I'm not called to go and sit. I'm called, I'm separated to preach the gospel for those who are lost, for those who are looking for somebody, for those who haven't got any hope to give them hope, for those who walk in the streets and they don't know where to go to tell them there is a place, let me introduce you to somebody, not let me introduce you to the pastor, or to the bishop, or to the rabbi, or to anybody, but let me introduce you to Jesus Christ, the King of Kings, the Lord of Lords. Once you've met him, your life will be totally changed. Once you've met him, you will never be the same again. Once you've met him, you will become a person with an urge in your heart to do something for God. Die oomblik wanneer ek dit besef, dalk voel jy vanmôre, jy voel alleen, jy voel verlore, jy voel eensaam vanmôre, jy voel jou lewe maak nie sin nie, dit voel vir jy is nie op regte plek nie, dit voel vanmôre vir jou, jy weet nie waar jy werklik waar invit nie, dit voel vanmôre vir jou, jy kry geen aanvaarding nie, you know what? Wees bly daaroor. Wees bly daaroor, want God is besig om iets in jou lewe in te doen. Wees bly dat jy nie daai aanvaarding kry nie. Wees bly dat jy voel jy fit nie in nie. Wees bly vanmôre daaroor, want God is besig om iets in jou lewe in te doen. God is besig om jou voor te berei vir iets groters, maar maak seker dat jy tyd met die Here spandeer, soos wat Johannes die Doper, John the Baptist, he was separated, he spent time of God, that's why he came with a total different type of preaching. Hy het met 'n totale ander type evangelie voor een dag gekom. En al wat hy gesê het, bekeer julle. Jy sien wat jy doen vir God jou geroep het. Dan hoef jy nie mense te gaan soek nie, dan kom hulle vanself. Sê ek vir jy al die getuienis moet vertel van mense wat
wat deur middel van hierdie platform teruggeskeer toe gered is, hulle harte vir die Here gegee het, teruggeskeer toe met 'n doel, met 'n rede, gesê help my om my purpose in life te vind. Mense wat ons bedien op strate, karre wat daar stop, mense wat uitklim, wat kom vra watter kanaal is julle, plekke waar ons spreek, waar hulle sit, waar hulle stoele buite kan sit, dan is die kerk net om die hoek, wat ek God vertrou dat hy mense sal hoor, mense wat uit die malls uitgestap kom, mense wat uit hulle huise gestap kom, wat staan, en dan besef mense die honger vir die evangelie, maar dis daai eerste mense wat nie kerk toe gaan nie, dis daai eerste mense wat by die huis, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, waar hy ook al is, maak daai besluit vanmorgen, make that decision this morning, I'm gonna turn around, I'm gonna look for a church that will help me to find my purpose, what God has called me to do, to go and make a difference. Ek praat nie van om kos uit te deel, dis goed, dis wonderlik, maar ek praat van om mense te help, so dat hulle geestelike gawes kan ontdek, dit waarvoor God hulle geroep het, om 'n verskil te maak in die samelewing, gaan ons samelewing baie beter wees, gaan ons samelewing 'n ander plek wees, gaan ons samelewing 'n plek wees, maak die saak waar ons beweeg nie, maar om Jesus Christus te gaan verkondig, mag die Here in hierdie dag, waar hy ook al is, dalk het jy teruggeval, dalk voel het vir jou, jy sit in die woestyn, dalk voel het vir jou, ek kan net nie meer nie, dalk voel het vir jou vanmorgen, dit is die einde, dalk voel het vanmorgen vir jou, ek het al met mense te doen gehad, wat gevoel het, maar hoor jy so, ek wil self oorpreek, dan sit hulle net die op die oomblik, gaan hulle net op, en dan is het net vir die oomblik, wat ek daar so is, of iemand is daar, om net met hom te deel, net met hom te praat, God wil jou gebruik vanmorgen, maar hy wil jou gebruik op 'n manier om 'n verskil te maak. Jy is nie bedoel om net kerk toe en huis toe te gaan nie, daar is baie meer, so wat ons moet begin doen, ons moet begin anders praat, ons moet goed begin anders doen as voorheen, ons kan nie die goed op die selfde manier sondag vir sondag, dag in en dag uit, op die selfde manier doen, maar ons verwag ander resultaat nie. Laat toe dat God jou nou, as jy voel jy is nou in die woestyn tydperk, jy is alleen, jy is een kant, wees vir die Here dankbaar daarvoor, maar maak seker jy staan in die wil van God, nie op nie, hou aan met soek, want hy is wat soek sal vind, jy is geroep vir 'n sekere taak, vir 'n sekere doel, doen dit en net dit, en jy sal vervulling in jou hart in hee, waar God jou vanmorgen uit die woestyn uithaal, voel die salwing van die Here, waar God vanmorgen mense se lewens verander, wat na die boodskap luister, dat God vanmorgen vir jou die onmoontlike sal moontlik maak, dat God vir jou pad maak, dat nie 'n pad is nie, dat God vir jou sal deurbreek, dat hy vir jou sal deurkom, en dat hy vir jou werklik waar sal oplig, dat hy jou sal sit op oorwinningsgrond, and let you stand in your faith, and that you know this is what God has called before. May the Lord bless you this morning. May you go in the peace of the Lord, and may you experience His goodness and His mercy. The Lord bless you in Jesus' name. Amen. Go in the peace of the Lord. Hallelujah.